Ja, kom ons maak die woord van die Here oop. As jy dit saamgebring het, kan jy ook saam met my volg of lees in Hebreërs hoofstuk 9. Ons is by die laaste deel van Jesus, 'n beter hoëpriester van die nuwe verbond. Hebreërs hoofstuk 9. Ons lees vanaf vers 13. Kom ons gee die Here die nodige eerbied en respek. Kom ons luister terwijl sy woord in ons midde oop is, en ons hoor dan so sê die Here. 9 vers 13. Want as die bloed van stieren en bokke en die as van een vers, wat die verontreinigdes besprinkel heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. En daarom is hy 'n middelaar van 'n nuwe testament, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Want waar 'n testament is, moet noodsakelik die dood van die testamentmaker aangekondig word. Want 'n testament is geldig by sterfgevalle, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker nog leef nie. Daarom is ook die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie. Want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die hele volk aangekondig is, het hy die bloed van die kalvers en bokke saam met water en skarlakenrooi wol en hiesop geneem en die boek self en die hele volk besprinkel en gesê: dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle verorden het. En het ook die tabernakel en al sy gereedskap van die diens net so met bloed besprenkel. En byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemele deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook nie om homself dikwels te offer nie, soos die hoëpriester elke jaar in die heiligdom ingaan met bloed wat nie sy eie is nie. Want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te neem. En net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Ons is by deel 4 van die gedeelte 8 en 9 wat handel oor Jesus, 'n beter hoëpriester van 'n nuwe verbond. Vers 19 sê: hy het die bloed van kalvers en bokke saam met water en skarlakenrooi wol en hiesop geneem, dis nou Moses, en die boek self en die hele volk besprenkel en gesê: dit is die bloed van die testament wat God met die oog op julle
verorden het. Ons praat dan oor Jezus die beter verbondmaker. Je onthoudt steeds dat ons bezig is met die centrale thema van die boek Hebreërs, wat handel oor beter dinge. Nou, verlede week van die reeks het ons dan stilgestaan gesien dat Jezus een beter hoëpriester was, omdat hij een beter offer gebring het as die hoëpriester van die ou verbond. In vers 13 het ons gelees, hy sê, want as die bloed van stiere en bokke en die as van een vers, wat die verontreinigers besprenkel heilig maak, tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus? So met ander woorde, as die ou verbond dier kalvers en dier bokke se bloed kon verontreinigers rein maak, omdat dit moet herhaal word, word die vraag gevra dan, hoeveel te meer sal Jezus, wat eenmaal geoffer is, dan nie een beter offer was nie? Met die betrokkenheid van die drie enige God, het ons baie duidelijk gesien dat die nieuwe verbond nieuwe beloftes inhou. Vers 14b het gesê, hy wat homself die Seun deur die ewige Gees aan die Vader geoffer het, sodat ons met een rein gewete, gereinig van dooie werke, hoor nou, die lewende God kan dien. Hy was nie soos die Ou Testamentiese offers, een offer wat moest sterwe, sy bloed gee en een einde aan gemaak is nie. Hy het homself geoffer, sy bloed gegee, hy het gesterwe, maar die verbond is beter, omdat hy opgestaan het. En dis seker een van die belangrikste dinge wat die Nuwe Testamentiese kerk van die Ou Testament onderskei. En dit is dat die eerste priester een offerlam geoffer het in die plek van die mens, maar nooit vir die mens volkome kon instaan. Maar Jezus bied nie een lam nie, hy bied homself en maak die offer persoonlik, omdat jy in Christus kan sterf. En hy maak die offer gewillig, dat hy wil vir jou sterf. En jy kan wil om hom te dien. Nergens in die ou verbond was daar uitsluiting geweest. Sou die Ou Testamentiese sondaar besluit het, dat hy deel sou hê in die ritueel, maar dat hy nie hierdie offer wil aanneem, dat daar een lam in sy plek gesterf het nie, kon hy dit gelos het. En dit kon vir hom niks beteken het nie. Maar die feit dat ek en jy die persoonlike sterwe van die Here Jesus in ons lewens kan ervaar, kan ons hom kies. En dit is wat dit soveel beter maak. Voordat ons na by die vierde deel kom, kom ons kyk net na die oorgang tot die klimaks. Vers 15 begin met hierdie woord, hy sê, daarom is hy 'n middelaar van 'n nuwe testament. Die gedagte, daarom is hy, verwys terug na die stelling wat gemaak is, dat Christus op grond van sy opofferende dood, nie net soos die hoëpriester kon ingaan, maar dat hy 'n tussenganger kan wees, van 'n nuwe verbintenis
en 'n beter verbond. God se standaard, en ek wil hê dat jy moet fokus vanmôre, want ons gaan dit 'n paar keer herhaal. God se standaard het nooit verander. Van die dag af dat God die volk gekies het, of eintlik nog voor die dag toe Adam en Eva gesondig het, was God se standaard, die loon van die sonde is die dood. Almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Nergens het God se standaard verander, en hy bly steeds dat sy geregtigheid en sy regverdigheid bly, dat die siel wat sondig moet sterf. En daarom staan ek en jy vanmôre onder die oordeel om te sterf vir my sondes. En nou gaan dit nie oor dat iemand sonde gedoen het en die hele mensdom in sonde gedompel het nie. Die feit van die saak is, ek en jy staan skuldig, want die siel wat sondig moet sterf. Die enigste manier hoe die mens tot by God kan kom, is dat die skuld van sy sonde vir hom betaal moet word. God gaan nie jou goeie werke aanvaar nie. God gaan nie jou godsdienst oortuigings aanvaar nie. God gaan nie jou gebede en jou Bybel lees en jou kerk toe gaan en jou vroomheid en jou afgesonderdheid en jou beste keuses gaan God nie aanvaar nie. Hoekom nie? Van die siel wat sondig moet sterf. Die enigste manier dat ek en jy by God kan uitkom, is dat daar vir jou sondes gesterf moet word. Hierdie skuld is deur Jesus in die plek van die mens betaal. Hy word dan die brug wat 'n heilige God en 'n sondige mens verbind. En daarom kan u maar met onomwonde sekerheid vanmôre weet, dat as jy Jesus nie aanneem in hierdie lewe nie, want hy sluit vers 27 van hierdie gedeelte af, as hy sê, want die mens is bestem om eenmaal te sterf. Dis ons lot. En daarna die oordeel. So met alle woorde, solank ek en jy op hierdie aarde leef en die brug nie oorbrug nie, of by die brug kom wat God oor hierdie skeiding geskep het, gaan jy nie in die hemel kom. Want Jesus het die gat wat daar tussen 'n heilige God en 'n sondige mens oorbrug. En daarom is hy die weg. Die vraag word dikwels gevra, hoe het die Ou Testamentiese gelowiges dan salig geword? Die Bybel is baie duidelik, selfs in die Ou Testament, as hy sou praat van die wortel uit die stam van Isaï, of hy praat van die spruit wat uit die geslag van Dawid sou kom, of hy praat van die Messias, die gestuurde, die gesalfde, is die Bybel duidelik dat daar net een naam gegee is waardeur die mens gered kan word. En in die Nuwe Testament kry die offerlam 'n naam en 'n persoonlikheid. Deel van Christus se werk as middelaar van die nuwe verbond was dat daar verlossing
ook deel uitgemaak word vir die ontvangers van die ou verbond. Jy moet nou mooi luister. Deel van sy werk was, alhoewel hy nog in die toekomst vir hulle sou sterf, dat daar vir hulle terugwerkende genade sal wees. As hulle die type van die offers en die bokke en die skape en die tortelduive, en as jy arm was, het jy Eva fijn meel gevat en dit geoffer, as jy nie een lam kon offer nie, as jy gefokus het dat iets vir jou moest sterf, vir jou rechtvaardigheid, het sy offer terugwerkende genade gehad. Hoor wat sê vers 15, hy sê, terwyl daar een dood plaasgevind het, vir die verlossing van die oortredinge onder die Eerste Testament. Soos wat die bok of die iets gesterf het, het het heen gewys na die werk van Christus, maar dit het terugwerkende genade gehad, die eerste vrugte van Jesus' sterwe. Was ook om hulle wat onder die ou verbond is, wat hom in die offers gesien en aanvaar het, te kon red. Die enigste verskil is, hulle was nie verseël met die Heilige Gees nie, om hulle saligheid te verseker. En daarom moes hulle volhard om gered, as ek het in aanhalingstekens kan sê, te bly. Daarom sê jy sien, dat in die Nuwe Testament, as hier Jesus praat in Matteus 24, oor die toestande van Israel gedurende die verdrukking, dan sê hy, die wat volhard tot die einde toe sal gered word. Want Israel gaan weer in die verdrukkingstyd, moet volhard om aan God getrou te bly, soos wat hy moet volhard het in die Ou Testament, om aan God getrou te bly. Die enigste gedeelte waar jy gered word en verseël word met die Heilige Gees, is onder die nuwe verbond in die kerkdispensasie waar ek en jy vandag leef. En daarom is het belangrik om hier die raak te sien. Die offer van Christus was dus terugwerkend dat almal deur een offer gered kon word. En jy gaan nou sien waarom ek klem lê hierop. Dit het nooit verander nie. Niemand van ons kan sê dat hulle dit makkeliker gehad het of moeiliker het, of dat het eendag dag nog moeiliker gaan word. Ek wil vir u sê dat my mening is dat het elke dag moeiliker en moeiliker word om mense tot bekering te kry. Omdat die Bybel sê dat aan die einde van die dag daar een boosheid en dat daar een gees van ongehoorzaamheid sal heers. Maar dat jy steeds dier een offer gered kan word. Paulus bied hier diezelfde waarheid in die Nieuwe Testament in Romeine hoofdstuk 3. Hoor wat sê hy? Hy sê, maar nou is die gerechtigheid van God geopenbaar sonder die wet in die Nieuwe Testament, hè? Terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Van wat getuig hulle? Vers 22, die gerechtigheid, namelijk van God, deur die geloof in Christus Jesus, vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Die gerechtigheid word van God geopenbaar in die Nuwe Testament sonder die wet, maar die wet en die profete getuig daarvan twee dinge, dat God deur die geloof jou sal aanvaar as jy Jesus Christus aanvaar as jou verlosser. En die tweede ding is, dat jy alleen gered kan word, want almal het gesondig, en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle vers 24 woord, hoor nou,
word deur sy genade. En wat staan dan? Sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Efesiërs 1 vers 7 sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdaad na die rijkdom van sy genade. Sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat waar is in Christus. Hom het God voorgestel, hoor nou, in sy bloed as 'n versoening deur watter middel? Deur geloof. Om sy geregtigheid te bewys deur dat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. In die Nuwe Testament sê hy in Handelinge 4 vers 12, daar is nou geen twyfel meer nie. Daar is nou geen meer tyd vir, ek het nie geweet nie. Maar die genade van God was vir die Ou Testament een tydperk van, hoe noem hy dit? Een tyd van verdraagsaamheid. Vir hulle wat die sonde gedoen het. Omdat die belofte van die kruis vir hulle ook op dieselfde wyse geldig was, maar terugwerkend gewerk het. En dis ook om, seker een van die beste redes waarom Jesus nie een mens kon wees. Want een mens kan nie vir iemand anders ter iets doen, wat daar is, voordat hy nog, as ons nou kan sê, nog bestaan het. Alhoewel hy God was, het hy eers mens kon word, maar hy het nog nie eers die offer gedoen nie, maar dis wat God kan doen, deur dit terugwerkend te kan laat geskied. Om sy geregtigheid te toon, in die teenswoordigheid tyd, so dat hy self regverdig kan wees, en regverdig maak, wie hy die geloof in Jesus is. Vers 15 sê, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Want in vers 15 praat juist van hulle wat onder die Ou Testament diese wet die offers aanvaar het as 'n type van Christus. Dat daar vir hulle ook 'n erfenis kan. Alhoewel die Ou Testamentiese gelowiges nie seker was van sy saligheid sonder die Heilige Gees se verseëling nie, was die uiteinde van die belofte onveranderd, dat hulle 'n ewige erfenis kan ontvang. As gevolg van hulle gehoorsame geloof in God se belofte, is hulle dus gekrediteer met dit wat Jesus as Messias beloof het. Hulle dit eendag toegerekend sal word wanneer Jesus eindelijk kom om die daad by die belofte te voeg. Vir ons is die ewige vrymaking ook nog toekomstig, maar vir hulle nog soveel groter, dat hulle nog voordat hy gesterf het, gekrediteer was met genade, dat as hy kom sterf het, dit hulle sal intrek en hulle deel sal maak aan die belofte aan die einde. Die wetendheid van hierdie aspek van die belofte was dus God se verdraagsaamheid en sy geduld totdat die volkome offer gebring was. 1 Petrus 1 vers 9 sê, maar deur sy kosbare bloed, vers 18 sê, dat jy nie vrygekoop is deur jou ydele lewenswandel, deur goud of silwer of kosbare stene, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. Vir die Jode was dit niks snaaks.
Van die Jood het geweet dat die lam wat by die Pasga een kant gesit word, moes een lam gewees dat 'n jaar oud ram sonder gebrek. En hy moes vir 4 dae ondersoek word, dat daar geen gebrek en geen tekortkoming was, en dan op die aand van die 14de dag, voor die breek van die Pasga, van onder tot son onder. As die son gesak het, het hy die lam geslag. In die Pasga. En daar die lam moes volkome voldoen aan die voorwaardes. En daarom is Jesus' kostbare bloed gestort, net soos die lam, sonder gebrek, wat wel vooruit geken is, voor die grondlegging van die wereld, maar in hierdie laaste tye geopenbaar is om julle ontval. Ek is blij ek leef in die Nuwe Testament. Het is een voorreg, maar het is een groot verantwoordelijkheid. Ek gaan met die tyd wat ons oor het vir u 3 redes noem waarom Jesus moes sterf. Die ou verbond, en dis die eerste grond van die rede, is dit hy in die Ou Testament die hoëpriester die volk by God kon verteenwoordig. Die nieuwe verbond open die Seun die weg na die Vader deur sy bloed. Romeine 6 vers 22 en 23 lees, hy sê, maar nou dat julle vrygemaak is van die sonde en diensbaar geword aan God, het julle jul vrug tot heiligmaking en uiteindelik die ewige lewe, want, hoor nou, ou verbond, die loon van die sonde is die dood. Maar, nuwe verbond, die genadegawe van God, is die ewige lewe in Christus Jesus. Die eerste verbond het vir die mens toegang tot God gebied deur die offers. Die tweede verbond is nie nou meer net toegang nie, maar die tweede verbond skep 'n verhouding met God deur Jesus se plaasvervangende bloed. Die eerste verbond het die mens verdoem onder die wet, want die loon van die sonde is die dood. Die tweede verbond word 'n bedekking van die sonde van die mens deur die sterwe, want die genadegawe van God is die ewige lewe. Waarom moes Jesus sterf? Rede nummer 1, 'n testament vereis 'n sterwe. Want waar 'n testament is, sê vers 16, moet noodsaaklik die dood van die testamentmaker aangekondig word, want 'n testament is geldig by sterfgevalle, aangesien dit nooit van krag is, solank as die testamentmaker leef nie. 'N testament se fundamentele funksie het vereis dat die testamentmaker moes sterf. Die woord verbond is die woord diatheke, wat beteken om middel deur te sny en korrespondeer met die hedendaagse testament van die afgestorwene. Soos wat in die Ou Testament die lam in die middel deur gesny het en die 2 dele langs mekaar gesit het en dan in die middel van hierdie 2 dele verbond gemaak het, het Jesus gekom en homself afgesny, sodat daar 'n blyplek, as ek dit so kan sê, vir die mens kan wees wat hierdie verbond aanneem. Die testament tree nie in werking voordat hy wat die dokument nie opgestel het, nie sterf nie. Voor die sterfde is die testament bloot net voordele, beloftes en voorsienings
van toekomstige oorvloed. En daarom moes Jesus sterf. Efesiërs 1 vers 3 praat oor hierdie saak. Hy sê, want en wie julle ook nadat julle die woord van die ware die evangelie van julle redding gehoor het, en wie julle nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Vers 14. Wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlijkheid. Die sterwe van die saligmaker word die eerste paiement wat die finale erfdeel verseker. En dis waarom jy en ek nie kan verlore gaan as jy Jesus aangeneem as jou verlosser en saligmaker. Want die Heilige Gees kom woon in jou hart en hy word die eerste paiement wat die einddoel waarborg. Hoekom kon die mense in die ou verbond nie gered word nie? Ag, nie seker het nie van hulle saligheid nie? Omdat die Heilige Gees in daardie tyd nie die waarborg was van hulle eindbestemming. En hulle die wet moes onderhou om regverdig te bly nadat hulle die offer aanvaar het. Dus hier waar ons dan die Engelse woord, dat is vir my so mooi Engelse woord wat praat van assurity, is om borg te staan en verantwoordelijkheid te neem in die plek van die ontvanger. Die tweede rede waarom Jesus moest sterf, is dat vergifnis bloedstorting vereis. Twee redes vir die dood van Christus was dat daar vergifnis moes kom deur bloedstorting. Die bloed is die simbool van die dood en volg op die hake van dat die testamentmaker moes sterf sodat dit in werking kon tree. En ek wil jy moet mooi kyk, waarom dat Jesus moes sterf, waarom hy nie net moes sy bloed gegee. Vers 18 sê, daarom is ook die eerste testament nie sonder bloed ingewy nie. Die hele offersysteem van die Ou Testament was gekenmerk deur bloed wat deel uitgemaak het van die reiniging en van die skuldvergifnis. Met elke verordening, elke ritueel het in die tabernakel, moes Moses met dit met bloed besprenkel, wat die toewyding of die inseening of die eenkant sit van die voorwerp bevestig het. Hoor wat sê vers 19. Want toe elke gebod volgens die wet deur Moses aan die volk aangekondig is, het hy die bloed van kalvers en bokke saam met water en skarlakenrooi wol en hiersop geneem en die boek en die volk besprenkel en gesê, dit is die testament van die bloed, of die bloed van die testament, wat God met die oog op julle verorden het, en hy ook die tabernakel en die gereedskap van die diens so met bloed besprenkel. Bloed was die middel van toewyding. Exodus 24. En Moses het die helfte van die bloed geneem en dit in komme gegooi en die helfte van die bloed teen die altaar uitgegooi. Hy het die boek van die verbond geneem en het voor die ore van die volk gelees en vir hulle gesê, alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Toe neem Moses die bloed en gooi dit op die volk en sê, dit is die bloed van die verbond wat die Here met julle gesluit het. So nie net moes die testamentmaker sterf nie, maar vergifnis is gekoppel aan bloedstort. Met Jesus se laaste gesprek met sy disippels voor sy kruisige, neem hy die beker en handel hy dieselfde manier met die nuwe verbond. Matteus 26 vers 26 sê, terwyl hulle eet, neem Jesus die brood, nadat hy gedank het, breek het en sê vir sy disippels, neem eet, dis my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê,
drink allemaal daaruit, want dit is mijn bloed. Die bloed van die nieuwe verbond of die nieuwe testament, wat vir baie uitgestort word, hoor nou, tot vergifnis van sondes. En nou moet jy oor een spits. Dis belangrijk om te onthou, dat die fysische, hoor mooi, die fysische bloed van Jezus die mens nie gered het. Maar eerder dat sy sterwe en sy bloedvergieting vergifnis. Belangrijk omdat, indien ons gered sou word deur bloedstorting alleen, die bloed van bokke en kalvers ook genoegsaam sou wees. Die lammetjie het net gesterf in die plek van. Jezus stort sy bloed, hy sterwe in die plek van, maar hy staan op aan die andere kant van die dood, en dit bring oorwinning van die mag van sonde. So ek wil, jy moet mooi luister, ons moet nie die bloed van Jezus afmaak as niks nie. Maar die feit dat die fysische bloed gestort is, belangrijk is dat dit sou dood symboliseer, moes die testamentmaker sterf, zodat daar regverdigheid kan wees, want die loon van die sonde is nie bloedvergieting, die dood. En ek hoop ek het dit duidelik genoeg gesê, ek wil nie afmaak, ek moet nou nie dink dat die bloed van Christus word daar afgemaak as niks nie. Dis juist belangrijk, want die standaard van God het gesê, die loon van die sonde is nie bloedvergieting. Bloedvergieting bevestig vergifnis, want die lam is middeldeer gesny en kon nooit weer teruggebring word nie, en dit was die bevestiging van die verbond en die ewigheid daarvan. Dis hoekom sê vers 22 van ons gedeelte, en byna alles word met bloed gereinig, volgens die wet en sonder bloedvergieting, vind daar geen vergifnis plaas. Onthou dat die bloed die simbool was van reiniging en herstel, wat fokus op die sterwe van die tussenganger. Kom, is dit belangrik? Hoor wat sê Levitikus 17, hoekom moes hy sterf? En sterwe gepaard gaan met bloedvergieting. Want die siel van die vlees is in die bloed. En ek het dit aan julle op die altaar gegee om vir julle siele versoening te doen, want die bloed bewerk versoening deur die siel. Jy word gebore met 'n dooie geestelike lewe, en sonde het jou doodgemaak. Nie fisiese dood nie. Daarom sê Paulus op 'n paar plekke, ek dink maar net aan Efesiërs 2, waar hy sê van, julle wat dood was deur julle ongeregtighede, het God lewend gemaak. Want jou siel se lewe is in die bloed. En daarom moes hy sy lewe gee, sodat jou lewe wat dood is deur die sonde en die misdade lewend gemaak kan word.
Vergifnis is 'n duur item. Ons het ons gesê ding, ek sal vergewe as ek vergeet. As dit so geld vir God, so geen mens vergewe kon wees nie. Godse definisie van vergifnis is ek vergewe solank as wat ek onthou. En daarom sê ek vat jou sondes, ek maak scheiding met dit so ver soos die weste geskei is van die ooste, ek werp het achter my rug en ek dink nooit weer daaraan nie. Dis jy dat God jou sondes vergeet het? Maar dis afgehandel. En sonde vir God, wanneer die duivel hom herinner aan die mense sondes, aktiveer dit blijvende vergifnis. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge vers 23 van die dinge in die hemel deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge deur 'n beter offer. Vergifnis deur bloedvergieting is die ou verbond as beeld van die werklike wat ons in die Nuwe Testament kan kry. Vir die volk in die Ou Testament was vergifnis en hulle toekomsverwagting bloot nie dat daar vir hulle land en 'n volk en 'n koning gaan wees. En hulle herdenk hulle uitkom uit Egipte uit as die manier waar God hulle uitgehaal het van as slawe om hulle in te bring in die land wat God vir Abraham beloof het. Vir die Nuwe Testament gaat het nie oor ons wat net 'n land en 'n koning gaan hê. Die Nuwe Verbond het God ons uit die mag van sonde uitgekoop om vir ons 'n ewige erfenis in die hemel te bied. En dit maak dat ons dink en fokus op die opstanding van Jesus as die dag van die kerk se oorwinning. 'N voorbeeld, 'n mooi voorbeeld is ons as ek dink is Lukas 18 waar hy praat van die fariseer en die tollenaar. So onthou daar kom twee manne by die sinagoge om te bid. Die eerste ou het nie werklik gebid nie. Hy het eerder tot homself gebid deur God te vertel van hoe goed hy is en lof aan homself toegeswaai het, net deur God se naam te gebruik. Wat hy sê, ek bring tiendes, ek vas, ek doen dit, Here, u moet net sien hoe groot en hoe wonderlik is ek. Die laaste man, die tollenaar, besef sy eie onbeholpenheid. Soveel so dat hy neer sy kop kan optel. En hier die diepe skuldbewustheid nie, en hy reik net na God uit en hy sê, wees my genadig. Ek kan niks doen om u te beïndruk nie. En dan sê Jesus, dat die laaste man het regverdiger na sy huis teruggekeer as die eerste. Waarom is dit belangrik? Omdat as ek vir God vertel hoe wonderlik groot en wonderlik ek is, het ek die loon vir vandag. En dan is verby. Maar as ek vir hom sê, Here, ek het u nodig, omdat ek niks vandag het nie, gee God jou die beloning van die ewigheid. En dit maak dat jy regverdig na jou huis toe kan terugkeer. Ek sluit af. Hy praat in vers 24 tot en met vers 28 van drie verskynings. Hy sê, want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak nie. 'N teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Want kyk die woordjie verskyn. Die woord verskyn word uitsluitlik gebruik vir wanneer Jesus kom. Die woord parousia. Maar kyk hoe gebruik die skrywer hierdie woord om dit te koppel aan die
kom van Jezus. Hallo ek en jy vandag in die teenwoordigheid van God kan kom, soos God in ons teenwoordigheid inkom met sy komst, is wanneer Jezus voor die Vader voor ons kom. Hy sê ook nie met, ook nie homself dikwels te offer soos die hoofpriester elke jaar moes ingaan met die bloed van wat nie sy eie is nie. Maar hy moes dikwels gelei het van voor die grondvlegging van die wereld, maar nou het hy eenmaal in die volleinding van die eeuwe gekom om die sonde deur sy offer weg te neem. Twee geleenthede waar Jezus voor ons gekom het. Nou, in hierdie oomblik, staan hy, kom hy vir ons in. Maar hy het ook een keer gekom, toe hy vir ons sonde gesterf. En dis wat hierdie kom so belangrik maak. Die regverdigheid verkies hierdie tussenganger. Hy sê, net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, so sal Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes weg te neem, vir 'n tweede maal, sonder sonde, kom. Vir God is sy koms, en sy eerste koms, en sy in God het in woordigheid kom, vir hom dieselfde begrip. Want as hy daar staan, het ek en jy oorwinning. Toe hy gekom het, ek en jy oorwinning. En as hy eendag gaan kom, gaan ek en jy oorwin. En dit maak dat hierdie tussenganger geregverdig moet wees. Want wanneer hy 'n derde keer verskyn, dan kom hy en hy openbaar alles aan die einde en hy kom bied God se plan as daar die verwerking. Die derde rede waar hy moes sterwe is dat regverdigheid 'n tussenganger vra. En hy kon nie vir jou 'n tussenganger wees as hy nie regverdiglik in jou plek sterf. Ek sluit af. Aan die einde van die laaste Pasga van Jezus se aardse bediening berei die Romeine 3 kruise voor op Golgotha. En hierdie 3 kruise is gemaak dat daar 3 misdadigers van ontslaag geraak moet word. Daar staan 3 kruise. En hierdie 3 is gemaak vir 3 misdadigers. Die buitenste 2 kruise word geallokeer aan 2 misdadigers wat aangekla was vir rowery en diefstal. En hulle betaal die loon vir hulle sondes. Die middelste kruis word opgerig vir 'n oproermaker met die naam van Barabbas, wat skuldig bevind was, hoor nou, aan verraad teen die Romeinse Ryk. Hy was eindelik die een wat moes sterf. Die ander 2 sterwe omdat hulle rowers is. Die middelste kruis word gemaak en op sy voete laat staan om die oproermaker, hom wat hom teen die Romeinse Ryk verhef, van kant te maak. Barabbas ontsnap die middelste kruis. Weet julle hoekom? Hy was aangekla
en hy was veroordeel, maar hy is nooit tereggestel. Hoekom nie? Omdat iemand sy plek gevat het. Die persoon met die grootste rede om te sterf, ontsnap die middelste kruis, omdat iemand in sy plek sterf. Aan die middelste kruis hang daar nie een wreedaardige, opstandige rebel nie, maar die sondelose seun van God. Barabbas kom vry nie omdat hy onskuldig was, maar omdat iemand onskuldig sy straf opgeneem. Jesus sterf nie omdat hy skuldig was, maar sodat hy die plek van die skuldige kon neem en in sy plek as 'n skuldige gereken kan word. En dan sê Paulus, want hy, God die Vader, het hom die Seun wat geen sonde geken het, sonde vir ons gemaak. Die middelste kruis is daar vir jou en my veroordeling. En as jy Jesus nie daar, as jy Jesus nie aanneem nie, gaan jy in die middelste kruis hang. Want jy gaan betaal vir jou sondes. Maar die oomblik as jy Jesus aanneem en aanvaar dat God hom jou sonde maak, en jou sonde op hom toereken, dan sterf in jou plek, sodat jy kan word geregtigheid van God en al. Hy word skuldig, sodat jy onskuldig verklaar kan word. Hy sterf as die skuldige, omdat hy die plek van die skuldige ingeneem. En dis waarom Jesus moes gesterf. Die Heere help vir u, dat jy hierdie genadegawe sal aanneem. En sal seker maak, voordat jy sterf, fisies sterf, dat jy Jesus aangeneem, dat jy verlosser en saligmaker. Kom ons buig ons harte.